Openbaring 2 verse 8 tot 11. Dis die brief aan die gemeente in Smyrna. Jesus sê hy weet wat julle uitdagings is. Jesus sê ek weet hoe swaar dit vir julle is. Jesus sê ek weet van die valse profete, die kwaadstokers, die wat hulle self Jode noem, maar nie self by die reëls hou nie, maar verwag ander moet by die reëls hou. Hy sê ek weet ook dat julle vervolg word, dat julle aangeval word deur die vyand self, deur die duiwel self. Maar uiteindelik sê hy in vers 10: Bly getrou tot die dood toe, en ek sal julle die lewe as kroon gee. Ja, ons weet dis nie maklik nie, maar God weet wat ons uitdagings is. En daarom vra hy, wees getrou tot die dood toe, tot aan die einde, wees getrou. En hy sal vir ons die lewe, die ewige lewe as kroon gee. Watter groter beloning wil ons dan nou hê? 'n Laurierkransie of selfs 'n goue kroon in hierdie wêreld beteken eintlik niks. Maar lewe is alles. En daaraan wil ek vashou.